36 ton tapkar. Ons vat hom vir 'n spin. Herman het al so 'n week met daai ding gewerk, gaan my meer verduidelik. En dan het ons daai in New Holland CR99 wat 'n 18 ry GTS op, né? Nee. 18 ry 76. Jy moet ek sien. Okay, ons vind 'n bietjie uit oor hierdie feeler. Herman, hoe lyk dit? Goed en jy, Choppie? Nee, wat rustig. Dit lyk mooi, dit Wat? lyk mooi. Dit is nou letterlik seker die laaste bietjie strook vir die seisoen hierdie, né? Nee. Dit is die laaste werk, ja. Ek moet sê ons het Woensdag klaar gestroop. Ek dink ek gaan nou weer 'n bietjie tapkar ry nie, so dis heel lekker. En ons gaan 'n bietjie sien wat maak hierdie New Holland. Maar hy kap lekker aan. Nou sê gou vir my, né? Nee, jy het nou hier met hierdie tapkar nou die afgelope week lekker gewerk en te kere gegaan. Wat is jou ervaring? Want Choppie, hy ry baie lekker in die land. Ja. Jy sal nou sien hy stamp glad nie. My eerste indruk gaan wees is hy gaan stamp in die land. Ja. En hy het 'n boutjie, so hy het 'n boutjie op sy wiele. So dit maak dat, kom ons sê, die strope gooi meer agtertoe. Hy balanseer hom baie mooi. Sy groot wiele, die travel is ook baie wyd, so hy ry teen en maar lekker in die land. So jy skud nie hier waar jy is. Ek skud nie en dit is 'n 8335R met wiele. Mens sal eerste indruk sal wees soos hier, dis chaos in die cab, maar dit is nie. Hy sleep lekker. As hy vol vrag is, kry ek daarom so 13 km se uur gesleep. So daar's glad nie foute binne die cab nie. Mens sal dink op so groot tapkar, mens sal daarom 'n 9008 voor hierdie tapkar moet hê, maar dit is nie die geval nie. So ek dink my gevoel oor hierdie tapkar is daar's definitief spasie vir hom. Dat boere kan regtig daarna kyk. Die ander ding vir my wat lekker is, is die feit dat as hierdie tapkar vol is, die lorry ry. So, Ja. Jy weet as hy vol is en dit is 'n kwessie van 'n paar minute, dan is hy vol en dan is ek hier weg. So dit maak dit lekker. En dis letterlik 2,5 minute dan ry 'n lorry. Dit 6 tot 16 ton 'n uur, is ek reg? So 16 ton per minuut. 8 per minuut, yes, ja. Yes, so dis feite en baie mense sê vir my nee, ek is onmoontlik. Hoe kan jy binne 'n minuut 'n elm vol stroop, ag vol gooi, maar dan sê ek hulle moet maar kom kyk en hulle maar sien, self kom sien dit is die geval. So nee, dit is regtig waar indrukwekkend en mens kan 'n bietjie rondom hom loop en sien hoe hy gebou is. Die stal wat ingesit is. Hulle het nie gespaar op enige stal op hierdie tapkar nie. Dit is goed gebou, goed aan mekaar gesit. Mens kan nie dink dit voel soos 'n oorseese produk. Dit voel nie of hy in Suid-Afrika kan gebou wees nie. Maar ek meen dit is mos 'n ding wat hulle maar basically gebou het vir die Australiese mark, amper half. Yes. En dan kry ons so half die voordeel dat ons hom aan by ons ook kry. Ja. En ja, maar ek moet sê wat rarig is, hy loop mooi hoor.